Hallo Kai, hallo Ronan, hallo Vera, hallo Megan. Ouma het nog een story wat ik voor jullie wil lees. En die story se naam is Muggie maar Man. In die wildtuin gaan dinge vandag weer mekaar. Op pad na die kamp, daar waar die pad smal is en die bosse dig, daar staan olifant vierpoot, dwars oor die pad, en hy wil vir niks, ja niks pad gee nie. Die motors staan al opgedam na noord en na suid, en daar kom nog steeds motors by. Die motoriste is moedeloos, maar niemand waag dit te na aan olifant nie. Die meneer is daarom nie enige een se speelmaat nie. Die hekke van die ruskamp sluit oor 'n uur of twee, en die motoriste dink, vannag slaap ons buite. In party motors begin die kinders huilerig word. Maar waar olifant staan, daar staan hy. Die diere van die wildtuin is raad op. Hulle is baie lief vir die mense wat van heinde en ver kom om hulle te sien. Die diere wil nie graag hê dat die motorist vannag in die veld slaap nie. Hulle sal 'n plan moet maak om olifant van die pad af te kry. Koning Leo roep die diere by mekaar en hulle hou vergadering. Bobbejaan, Renoster, Rooibok, Luislang en Kameelperd bied aan om te help. Leo sê, elkeen sal 'n kans kry om olifant van die pad af te probeer kry. Muggie gons om koning Leo se ore. Hy wil ook graag help, maar die ander diere lag hom uit. Wat sal jy tog kan doen, Muggie? Denk jy miskien jy is sterker as renoster of kameelperd? Terg die diere hom. Weg is jy, Muggie, brul koning Leo en swaai na hom met die klos van sy stert. Ons moet aan werk spring. Bobbejaan kry eerste sy kans om olifant van die pad af te kry. Hy klim bo op olifant se rug. Toe nou, olifant, roep Bobbejaan en pomp olifant met sy hakskene in die ribbes. Gee pad uit die pad, die motoriste wil ry. Olifant maak geen geluid nie. Hy beweeg geen poot nie. Hy draai net sy kop, flap flap met sy groot ore, en daar rol Bobbejaan in die rooi bosveldstof. Olifant staan waar hy staan. Renoster kry nou kans om sy slag te wys. Hy gaan staan agter olifant en stoot hom met sy neushoring om hom aan die loop te kry. Toe nou olifant, gee pad uit die pad, snork Renoster. Die motoriste wil ry. Olifant maak geen geluid nie. Hy lig net sy agterpoot so effens en daar sit Renoster eenkant in 'n wagge bietjie bos. Olifant staan waar hy staan. Rooibok kom kyk of hy kan wat hy kan doen. Hy stamp stamp olifant met sy skerp horings in die sy. Toe nou olifant, gee pad uit die pad. Die motoriste wil ry. Olifant bly doodstil staan. Dan lig hy sy lang slurp en swaai dit soos 'n sweep in Rooibok se rigting. Rooibok trek deur die lug. Toe hy grond vat, lê hy rieme neer. Olifant staan waar hy staan. Nou is dit Luislang se beurt om olifant van die pad af te probeer kry. Hy krul sy lang sterk lyf om olifant se nek. Sal jy nou pad gee, olifant?
sis luislang, of moet ik jou wurg en wurg tot jij neerslaan? Olifant maak geen geluid nie. Hy laat sak net sy kop en hak een van sy lang wit ivoortande onder luislang sy gladde lyf. Dan lig hy sy kop en gooi luislang in 'n lap groen gras. Skaam skaam seil luislang tussen die soet gras weg. Kameelperd kom staan langs olifant. Sy kop steek bo tussen die fyn takkies van die doringboom uit. Toe nou, olifant, sê kameelperd daar van bo af met sy heus lang asem stem. Gee pad van die pad af. Kyk hoe groen en sappig is die jong blaartjies hier bo in die toppie van die doringboom. Kom eet saam met my. Olifant word moeg vir al die geneel. Hy slinger sy slurp om die boomstam, gee harde pluk en daar lê die boom op die grond. Kameelperd is skoon veld geskrik. Net olifant staan waar hy staan. Die son begin sak. Die mense is moedeloos. Die diere is ook moedeloos. Wie sal toch vir olifant van die pad afkry? Muggie gons skaam skaam nader. Hy gons tot in olifant se oog. Olifant se oog begin traan. Dit brand soos vuur. Hy flap met sy ore. Hy skud sy kop. Hy swaai sy slurp. Hy trap rond met sy pote maar verniet. Waar muggie sit, daar sit hy. En dit brand. Olifant trap nou woes rond. Sy oog brand soos vuur. Hy lig sy swaar pote. Hy begin aanstap. Sy trompeter klink tot in die digste hoekies van die wildtuinbosse. Hy mik vir 'n withaakbos. Hy vryf, vryf sy kop teen die takke. Eindelik is muggie uit. Die mense klap hande. Die motors kry koers. Almal is bly dat olifant van die pad af is. Nou sal almal betyds by die ruskampe wees. O, kyk net, Bobby Jan het 'n verband, olifant het, renoster het pleisters en luis langs sy nek en staart het verband op. En koning Leo brul tevrede toe muggie 'n draai om sy kop gons. Dankie muggie. Baie dankie, al is jy nie sterk nie, was jy slimmer as ons allemaal saam. Jy is muggie, maar man.